Hallo mense, ek is in koers van die Groot Karoo. Nou ja, ons het nou die ander video opgesit van as 'n man nou jou in Turks vir jou oor eet, jy het nou 'n vas maag, hoe nou daai probleempie oplos. Maar toe het ek nou baie navrae gekry oor mense wat al wat 'n skiet en kwaal is wat hulle voor raad soek. Gelukkig het ek 'n hele sak vol planne vir boererade. Maar hier is nou ene. Ek kyk hier waar ons is, raak het ons 'n bietjie nat soos hier in die winter en dan sukkel die ouens so 'n bietjie met hulle bors wat toetrek, asma en al sulke goeters. Nou maar 'n mens kan nou na die apteek toe gaan of na die dokter toe gaan en hy nou vir jou gou daar 'n klomp pille voorskryf en so aan, maar daar's daarom ander planne ook. Ek kyk, sê maar 'n ou het nou 'n aanborstigheid. Nou die eerste wat ou moet doen is 'n mens nou die man se bors voor en agter goed met tiervet insmeer. Nou ek weet nie of julle nou al van tiervet gehoor het nie. Hy het nou 'n ander naam. Ek weet nie of mense nog kry nie, Puma balsam. Smeer hom lekker in. Maar daar kom die groot triek nou. As 'n mens nou regtig die probleem vinnig wil oplos, dan moet jy eintlik jou bors met 'n muisondvel kan toedraai. Nou hier by ons is nou baie muisonde. Die ding is net om hulle in die hande te kry. Maar as jy nou so gelukkig is om 'n muisondvel te kry. Kyk, hy het maar so 3 strepe op sy rug af. Kyk, 'n army kombers het 2 strepe, maar 'n muisond het 3 strepe. Soos 'n sergeant in die army. Nou die muisondvel het nou net een nadeel en dit is dat hy ruik nie so baie lekker nie. Maar dit is nou als deel van die behandeling. Maar wanneer jy nou die muisondvel om jou bors gedraai het en die lap vasgedraai, die hare kan aan die buitekant wees. En jy klim daar in die kooi. Dan gee jy net so 'n bietjie kans dat die muisondvel se hare begin afgaan. Dan kan jy weet, dit is die manier hoe hy nou die, noem dit nou maar die kwaad uittrek. As ek sê, 'n muisondvel is nou nie 'n ding wat volop beskikbaar is of wat jy nou enige dag kan in die hande kry nie, maar soos ek sê, hier is baie muisonde. Dit is nou net om hulle in die hande te kry en om iemand te kry om af te slag. Maar dit is 'n plan, soos ek sê, dit is nou nie 'n baie aangename plan nie, maar dit is maar soos die meeste medisyn is, geen medisyne wat lekker smaak en lekker ruik en lekker alles werk goed nie. Medisyne moet baie sleg wees, dan werk hy goed. So as iemand nou in die omstandigheid is, laat jou pad met die van 'n muisond kruis, slag hom maar af en hou die vel. 'n Mens weet nooit wanneer jy hom nodig kry, maar dit is nou 'n ding wat baie, baie goed werk. So probeer hom maar op 'n dag gerus as dit so kom.